Vraag nommer 61. Iemand daar uit Namibië vra, wat beteken dit om die Here jou God lief te hê met jou siel, jou hart en jou verstand? Jesus haal aan uit Matteus 22 vers 37 en sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou verstand. Het is interessant dat Jesus nie een van die 10 gebooie aanhaal nie, maar hy haal aan uit Deuteronomium 6 vers 5 wat onder die Jode bekend staan as die Shema. Dis die eerste woorde wat 'n kind memoriseer as hy gebore word in die Joodse familie en dis die laaste woorde wat 'n Jood sê voor hy sterf. Hoekom doen Jesus dit? Hy doen dit om vir ons te wys dat 'n verhouding met hom, met die Vader, nie gaan oor 'n stel regulasies, oor kerkbywoning, oor die Bybel en oor gebed, al die geestelike dissiplines nie. Dit gaan vir hom oor ons hart. Dit gaan vir hom oor verhouding. Dis wat hy verlang van ons.